Volgende het ons vir Suster Rina Marx. Suster Marx, goeie dag. Gaan het goed met u vandag? Goeie dag, Janie. Dit gaan goed met my. Baie dankie. Rina, van waar praat jy met ons vandag? Ek praat vanuit my kantoor in my huis in Nina Park van Pretoria. Dat is wonderlik. Dit is heerlik om jou te kan gesels. En ek gaan so bietjie traditioneel wees en vir jou precies dieselfde vraag vra as wat ek nou gevra het vir die ander twee as die eerste vraag. En dit is, wat is dit wat jy regtig doen op 'n dag-to-dag basis? Met ander woorde, as jy opstaan die oggend, jy kom by die hospitaal of die kliniek aan, wat is dit wat die suster die rol in die diens wat die suster vervul? Ok, dit verskil van eenheid tot eenheid. Die rol van 'n verpleegsuster of 'n professionele verpleegkundige, soos wat ons hulle noem, verskil van afdeling na afdeling. So, dit hang af van waar jy werk. Ek het nou vir jare al 'n trauma afdeling bestuur, en dit is heeltemal anderste as in die geval van 'n gewone saal of intensiewe sorg eenheid of selfs teater. So, dit verskil baie. So, wat hulle gewoonlik doen as hulle aan diens kom in die oggend, handig jy verslag oor van jou pasiënte wat in die eenheid is en wat is verkeerd met die pasiënte en wat is hulle toestand op die oomblik. So elkeen neem 'n verslag oor want elke suster is verantwoordelik vir 'n sekere hoeveelheid pasiënte in haar afdeling. So dit is haar taak wat sy gaan doen vir die dag. Dan sluit daar baie ander dingetjies in, byvoorbeeld soos dokters rondes. Die susters doen die dokters rondes. Hulle is verantwoordelik vir medikasie van die pasiënte, dan ook af in wat so type hospitaal jy werk of kliniek, want daar is private hospitale wat 'n bietjie verskil van die staatshospitale, so daar's sekere van die verpleegstaf wat verantwoordelik is vir die medikasie, toediening van die pasiënt, en dan is daar die basiese versorging wat gedoen word vir pasiënte, en dan ook besoekure as van die pasiënte se familielede na jou toe kom en vra, hoe gaan het met hulle familielid, of wat is die probleem, of het die dokter gesê, wat is die uitkoms, of wanneer gaan die pasiënt huis toe, is het jou taak om hulle gerus te stel, en vir hulle te vertel wat precies aangaan. Baie dankie Rina, die volgende vraag wat ek dan vir jou wil vra is dan weer eens enetjie so bietjie vir die jonger garde onder ons, die graad 9 is natuurlijk ook die graad 9 se ouers, wat nou, jy weet, op die vooraan staan van vakkeuses en wat bietjie moet begin dink in watter rigting hulle loopbane kan gaan. Nou as hierdie jong mense voel dat verpleegkunde een van die rigtings is wat hulle wil oorweeg en hulle wil die regte vakke daarvoor kies, watter vakke moet hulle kies en watter behoort hulle te kies? So ek wil natuurlijk iets as vakke wat jy moet kies, maar dan ook vakke wat dalk vir mense voordeel sal wees. En wat sou jy sê is hierdie vakke? Ok, hulle moet definitief wiskunde, wetenskap en biologie neem en dan Engels, omdat ons 'n diverse land het, moet hulle definitief Engels magtig kan wees om met al die verskillende kultuurgroepe te werk in die hospitale. En dan 'n sekere persentasie, so daai drie vakke, vier vakke is eintlik verpligtend om universiteitstoelating te kry vir die verpleeggraad. Ja, ek sien aanlyn dat die TPT-telling wat jy gaan moet kry is 25 en dit beteken, jy moet vir 'n hele klomp vakke moet jy op vlak 4 wees, beteken tussen 50 en 59, maar soos wat Daniel en Simonei ook gesê het, daar is natuurlijk baie kompetisie vir beroepe in die mediese veld, so vir jou as jongmens onthou, die minimum vereistes op die universiteitse brosjure is nie noodwendig die minimum vereiste waarvoor jy moet mik nie, mik hoor en dan kan jy regtig dit bereik. Maar ja, kom ons praat so 'n bietjie verder. Rina, as ek dan nou die regte vakke gekies het, ek het wetenskap, ek het biologie en ek het Engels gekies, en ek word gekeer om na universiteit te gaan om hierdie graad te studeer. Hoe lyk daai graad, watse graad doen ek en wat moet ek doen na daai graad om uiteindelik 'n verpleegkundige, 'n geregistreerde verpleegkundige te kan wees? Ok, aanvanklik, sodra hulle 'n universiteitstoelating het, gaan hulle deur 'n keuringsproses om aansoek te doen by die universiteit om die graad dan, of diploma, dit het nou verander, so ek kan net ook vir hulle vertel dat die 4 jaar graadkursus gaan nou oor in 'n diploma kursus wat oor 3 jaar loop, wat meer omvattend is en wat meer vakke besit om die graad te voltooi. So hulle moet dan aanvanklik aansoek doen deur die keuringsproses, dan begin hulle met hulle kursus. Daar is sekere dele van die kursus wat hulle dan in 'n praktiese opset gaan doen, so hulle word uitgeplaas in hospitale of klinieke waar hulle praktiese ondervinding moet gaan doen. Hulle skryf eksamen, dis 'n 3 jaar diploma kursus. Sodra jy klaar is met die 3 jaar diploma kursus en jy slaag al jou vakke, dan
kan jy specialiseer in die verskillende rigting. So jy kan of onderwys gaan doen, jy kan pediatrie doen, so daar's wye verskeidenheid vakkeuses wat jy kan kies en dan studiejare wat jy kan aflê. Vir die wat hou van kraamafdeling kan dan kraam gaan studeer wat 'n verdere jaar kursus is. Of jy kan ook 'n noodmedikasie of intensiewe sorg eenheid gaan werk en jy doen ook 'n verdere jaar kursus daarvoor. So daar's 'n wye verskeidenheid, is 'n regtige uitdagende beroep en dit is nie meer soos baie jare gelede wat jy net verantwoordelik is vir basiese versorging van pasiënte, maar ook vir omvattende versorging van pasiënte. So dit is 'n uitdagende beroep en dit is baie dit gee vir jou absolute vervulling op die uiteinde om te besef dat jy het 'n verskil gemaak. Baie dankie Rina, voordat ons aangaan met die vragies wat ek voorberei het, het jy 'n vraag van een van ons kykers afgekom. Cherie vra, is daar 'n spesifieke persoonlikheid wat jy sou dink goed pas by 'n verpleegkundige? Verpleegkundige se persoonlikheid, jy moet 'n mens mens wees, so jy gemoed gaan kan omgaan met mense van verskillende agtergronde en verskillende persoonlikhede. Jy kry baie verskillende pasiënte. En dis 'n regtige beroep waar jy moet uitgaan en jy moet bereid wees om te luister na hulle en nie net hulle nie, maar ook hulle familielede. Baie dankie. So ek gaan nou by my volgende vraagie kom en dit is, wat was in die beroep anders as wat jy gedink het? En nou kan ek dink, jy het nou so lang lys genoem van verskillende goed, wat 'n verpleegkundige tipies binne in die saal of binne in die sentrum doen. So ek kan dink, 'n klomp goed is anders as wat 'n mens dalk dink. Maar is daar iets wat vir jou uitgestaan het, wat jy regtig gedink het, sjoe, hierdie is nie wat ek gedink het gaan wees nie, het sy goed of sleg? Kyk, dit is 'n aanvanklik is dit nogal, dis harde werk, beide vir jou teoretiese deel en vir pasiëntsorg, want jy het in albei opsigte, moet jy baie hard werk om te bereik dit wat jy graag wil bereik, maar met die wilskrag daar, en regtig, dit moet 'n beroep vir jou wees, en jy moet geroepe voel om so iets te doen, is nie net enige persoon wat gaan inpas, en jy gaan verpleging doen, omdat dit 'n professionele beroep is nie, jy moet regtig omgee vir mense om hierdie beroep aan te pas. Goed, en dan van my kant af 'n laaste vraagie, en dit is, waarom kan jy hierdie beroep aanbeveel? Ek het nou dieselfde gevra vir Dr. Daniel, ek het dieselfde gevra vir Simonei, as daar jong mens is wat dink, miskien is dit vir my, miskien nie, kom en sê die persoon staan voor jou en sê, maar ek is nie mooi seker nie, hoe sal jy antwoord? Ek sal sê, dis ongelooflik vervullend, om te sien dat jy het 'n verskil gemaak in iemand se lewe. Jy kry partykeer mense wat inkom wat regtig verskriklik trauma beleef het in traumatiese gevalle of dan mediese gevalle en om hulle te sien weer die hospitaal of die kliniek verlaat en hulle is gesond, as hulle daar uitstap, is ongelooflik vervullend. In verpleging is nie meer soos baie jare gelede waar hulle eintlik sê jy was eintlik basiese verpleegkunde, wat jy basiese sorg gegee. Dis baie, daar's verskriklik baie by betrokke, jy moet farmakologie, daar's baie verskeidenheid wat jy moet leer, so dit is regtig 'n uitdagende beroep, en ek dink dit is 'n goeie beroep vir die persoon wat omgee vir mense.